Môre guys, môre julle. Hoop dit gaat goed. Julle, ek het mos goed op Shein georder. En lyk my toe ek nou klaar my goed georder het, nou gaan ek op die app, maar op TikTok mos nou scroll ek, dan sien ek nou altyd net mense wat disappointed is oor hulle orders stuck is by 'n airport. Hulle wag nog al hoe lank, 'n maand vir hulle orders en goed. Ai, en toe dink ek, ai, wat het ek nou weer aan myself gedoen? Maar gister toe kom my order en die mense wat nie goed vir my kinders gekoop, vir my boys gekoop, ja. En ek het nog eens 2 weke gewag. Ek het 'n week gewag, 'n week, 'n week en 'n half. 'n Week en 'n half gewag vir my goed. Nou extra fees en so, maar all in all moes nou betaal vir die delivery. Dinge en die dinge. En is so lekker om 'n ding te order, né? En jy hoef nie nog te wag vir 'n phone call van Buffalo af om vir jou te laat weet. Ah, jy moet nog betaal vir die en die. Nee, is ons klaar betaal toe ek jou goed georder. Toe ek my goed order, betaal ek sommer vir hy business. Niemand het vir my gephone om weer te betaal nie. Mense het ook nie vir my links gestuur om in te gaan nie en vir my vas te loop nie. Oh no. En toe kom my goed gister. Ja. Baie tevrede met die goedjies. Ek het seker vir my net so twee of drie. Ek het pyjamas gevat. Ja. Ja, en most van die goed vir my kinders. Maar ja, besides daai, almal, ek wil net gou praat met die vroumense hier, man. En as jy 'n man is, dan scroll jy maar verby, want dit is maar nie vir jou ore nie, gaan jou nie aan nie. So ja, julle. 3 weke terug. Ek is 49 years old. Ek raak nou Oktober 50 jaar oud. En 3 weke terug het ek sommer net suddenly my period gekry. Dis waarom ek sê dis vir die vroumense, dis nie vir die mansmense nie. Ons is almal groot mense. Maar ek wil net my experience met julle deel, want maybe is daar ook mense, vroumense wat met dieselfde situation sit waarmee ek nou deel. Ja, ek stap. Julle weet mos ek stap, ja, vanoggend. Ek sien ek nou uitasem van loop en praat. Usually loop en praat ek nie. En as jy loop en praat, dan raak jy gou uitasem. Anyway, julle, ja, toe kry ek mos my period. Lang weggebly. En net suddenly geappear 3 weke terug. Wat 3 weke aan een bloed, toe dink ek, man. Nee man. Die tweede week wat ek sien, ah, ek bloei nog steeds. Is like soos 'n pak van 18 pads. Amper 'n dag se tyd op, gaan ek dokter toe. Ek sê die dokter vir my hormoonpille en dinge en dinge en dinge. Gaan toe kyk my so kry my medication. 'n Hele week. Dit is mos nou na die 2 weke. Die tweede week gaan ek dokter toe, so die dokter my ek met die pille en die dinge en die dinge. Vat ek die pille, sê die dokter sê as dit nog binne 'n bietjie werk, dan moet ek mos nou weer terugkom na hom toe. Toe het ek nog wat drinkie week. Toe ja, die pille nie vir my nie en toe sing ek al aan siek. En toe Donderdag gaan ek weer dokter toe. Sê ek vir hom, dokter, wat ek is nog altyd siek, hoor. Geen mens op hierdie ouderdom raak nog so siek nie. Wat die hel is aan fout met my? En ek as maak 'n mens van plek af van die hele tyd. Ja. Anyway, sit en gepraat ek en nou lekker en ondersoek vir my en eers 'n klein nee nee nee. En toe sê hy vir my, okay, hy gaan nou vir my, toe gee hy vir my nou antibiotics, agt pille gegee wat ek sommer moet drink. En die ander is Trinic pille wat ek twee elke 8 ure moet drink. Right, so ek is nou op tyd pille. Die agt pille wat die agt antibiotiek pille is net sulke groot pille, o jene. Toe ek uit die dokter toe loop en toe gaan ek al in by Pick n Pay. En toe vat ek my 'n botteltjie water. En toe dink ek ek gaan nou die pille net, ek dink van dit werk op my nerves, ek wil nie nog wat oor die huis om die pille te drink nie. Maar ek koop 'n paar goedjies, maar toe vat ek die water ook, ek gaan mos nou betaal vir die water. Toe maak ek die pille oop en ek sluk daai agt pille. En nou dink ek mos nou, nou is dit mos nou die ander pille twee elke 8 ure. Maar dinge lyk nou 'n bietjie beter. Sover lyk dit soos die pille nou hulle werk doen en so. En toe sê die dokter nog vir my, as die pille nie nou werk nie, en dan moet ek weer vir in 'n week se tyd nie werk nie. Which means dan moet ek weer na hom toe gaan. Nee, ek jok nog vir julle, sorry. Toe gee hy vir my 'n brief. Die brief is vir die hospitaal, vir die private hospitaal. Hy sê vir my, daar kan ek net instap met die brief vir 'n hormone scan. Dan moet hulle vir my 'n hormone scan laat doen om te kyk wat is fout hier binne in my body. Want dit kan miskien fibroids wees sê of 'n polyp something something, het hy gesê. As baie, want kyk, as jy die hierdie ouderdom raak, né, dan is jou hormones upside down in your body en dinge gaan net sideways en dinge. Daarom is dit goed om te gaan vir 'n check-up en vir scans en sulke goed, net om sodat die dokters en die gynaes en hy mense net jou body weer in position te kan kry. So ja, julle. Ek is nou amper by die huis. Lekker moeg geloop. Jo, ek het nou kyk toe ek nou die besigheid oorkom en nou kyk jy. Ek is baie oor 'n navorsing doen en goed en goed. Dan is daar vroumense wat sommer vir 3 maande aan een siek is. Wow. Sjoe. Sommige vroumense gaan vir hysterektomies agterna of hulle, daar's iets wat hulle brand, something hulle brand, something in hulle body word gebrand en dan raak hulle nooit weer ooit weer siek nie. Sommige mense gaan op birth control sodat hulle nie kan siek raak nie. Oeh, ha, die ouderdom, met die ouderdom kom al die ander dinge agterna, né? Maar dis maar nou net soos dit is. Ek speel nie met my gesondheid, julle, weet jy nou. Enige ding as 'n ek gaan dokter toe, ek gaan nie nog sit en wonder hoekom en waarom, ek gaan dokter toe as die dokter my kan uitsort. Ek gaan nie met 'n kwaal sit en weet jy wat 'n kwaal het is nie. So ja. Oeh. Julle almal moet 'n mooi dag hê. Hoe kyk hoe lekker rustig het hier by ons. Gou vir julle wys. Hoe lekker is die watervalletjie. Daar is 'n kinderige bootjie hier agter. Sien julle hom? Hy is nog die hotel wat laas afgebrand het. Het nou nog so staan, so lyk. Ja, guys, julle moet almal 'n mooi geseënde dag hê. En gister, wag, donderdag, want ek moes nou op pad huis, soos dat ek is maar met die taxi gegaan, want ek het gevoel ek wil 'n lopery maak. Die drywer, my kinders se drywer kon vir my gery het, maar ek wil gestap het taxi toe en. Maar nou wat ek by die taxi se ring staan en wag maar nou vir die taxi, die een taxi is klaar vol, nou die vrou wat voor sit is nie net, ek sien sy kyk vir my, sy is net so vir my, waar bly sy? Ek dink, oh my word, wat gaan weer hier aan? Hoekom vra die vrou vir my so wild, waar bly ek? Ek, waar bly jy? Nou sê ek waar ek bly. Wat maak sy TikToks? Ai, sê ek ja. Ai, Janne, almal die dinge. Wat julle guys, julle moet almal geseënde dag hê, hè? Mooi dag hê. Be blessed and stay blessed. And be kind. Mooi dag vir julle. Bye.